The hills are alive with the sound of music. 3 dae voor Kersfees, die langste dag van die jaar. Die Afrika son brand warm en helder op 'n stowwerige pad. Hy het stadig van die strand afgestap met 'n gebroke hart. Toe stop ons wit Mercedes vir hom en al ons lewens het vir altyd verander. Agterdeur maak toe oop, my vakansiedrome word waar. Hy het langs sy bikini meisie ingeklim, ek wat daar binne sit. Maar draai om met hom te praat, ons kon nie praat nie. Maar stilweg het my groen oë alles gesê, dapper en onverskrokke. Op my lippe het ek die woorde gemond, wat hom steeds wakker maak wanneer hy slaap. Ek sê toe vind my, hy sê toe, ek sal. Hy het die son gevang wat ek uit te verdwynende motor geblaas het in 'n karavaan. Stad by 2 riviere wat wyd en stil loop, 2 wegholharde op die langste dag bots toe daar. Ek sê vind my, en hy het elke dag sedert 1971, hy vind my nog steeds en hy gaan nooit klaar kom nie. Ek sê vind my, hy sê ek sal. It's Jenny. It's Jonah. Jody. Red my. Ek sal. Hy sê ek sal, ek sê soen my. Hy het, ek sê neem my vir altyd. Hy sê ek sal, ek sê hou my vas. Hy het, hy hou my nog steeds. Middagete kom en gaan, ons loop toe albei om verlore liefde te gaan soek. Langs stowwerige paadjies met ons 2 vir nog 'n kans. Ons vind mekaar nie, maar toe stap ons albei na die klein winkeltjie. Ek is haar eerste. Die klokkie bo die deur lui soos trouklokkies toe hy instap. Ek kyk toe op van 'n liefdesverhaal en daai storie in my hand het na hom gekyk. Geen woorde nog nie, net my glimlach wat hom in my wêreld intrek. Toe loop ek verby hom, wink, kyk terug, hy het gevolg soos die gety. Eerste ding wat hy ooit vir my gesê het, onder daardie sonnige Afrika hemel, wat is jou naam, sodat ek jou weer kan vind, as ons hierdie perfekte kans verloor. Ek sê ek's Jenny, hy sê ek's Joan en ek lag toe sê hy maar gou jou een. Ons loop toe af na die heiligdom waar 2 wyde riviere stil vloei hand aan hand, asof ons in 'n 100 lewenssalmenaars was. Voordat die son in goud en bloedrooi ondergegaan, die sterlig begin stroom, sit ons daar vas in mekaar se arms totdat ons harte nie meer kon verduur nie. Ek sê vind my, hy sê ek sal, ek sê Jenny, hy sê ek I'm yours. Ek sê red my, hy sê ek I will. Ek sê soen my, hy het, ek sê neem my vir altyd. Hy sê ek sal, ek sê hou my vas. Hy het, hy hou my nog steeds. 2 dae later, ou Kersand, vir die noe onder die palms. Ons het die dansand aan hand verlaat na grassagtige rivieroewers. Met maanlig wat van die rivier af weerkaats, het ons liefde die kans gekry. Nou al 70 kan 55 somers nie die magie van ons eerste soen uitwis nie. Vanaf die berge van Afrika en die Kanadese rokkies tot hierdie Panama heuwels, deur elke storm en elke sonsopkoms, soen hy my nog steeds. Ons was 15 en 16 toe daar die langste dag van die jaar vir ons stilgestaan het. Ons is nou al oud. Ek sal my laaste soen oor hierdie oorwoedse nag aan jou blaas. Vang dit asseblief een, soos jy dit toe op daardie stowwerige pad gevang het. Hou het teen jou hart wat nog altyd net myne was. 55 somers sê dat die son stil staan toe ons eers ontmoet het. Jy het my toe dan gevind en een, ek sal jou nooit laat gaan nie. Jy is vir ewig myne. Ek
sê vind my, hy sê ek sal, ek sê ek's Jenny, Ek's Jonah, hy sê Jodian. ek's Jonah, Red my, Ek sal. red my, hy sê ek sal, ek sê soen my, ek sê neem my vir altyd, hy sê ek sal, ek sê hou my vas, hy hou my nog steeds. Ek het jou toe lief gehad hierin, en ek is nog steeds lief vir jou. Ek is vir ewig joune, vergeet my nooit eenem. Moet nooit ophou om my hand vast te hou nie. Deur jou lewe wat al amper verby is, beloof jy sal my soen en laaste keer, terwyl my oë vir ewig toemaak en ek uitasem, wanneer my siel terugkeer na waar het vandaan gekom het. Daar sal ek vir jou wag langs 'n waterval met wit varkoorliewes in my hand. Even wil jy asseblief weer daarin ben. Ek sal altyd vir jou wag. Liewe een, dis Februarie, ek's pas 15. Die somer het stil geword, jy's 1000 myl ver. Ek sit by my venster, berge traan nog groen, maar niks het kleur, sedert jy weg is nie. Hulle sê ek's net 'n kind, somer liefde vervaag, maar hulle het nooit jou hand in myne gevoel, of hoe ek beweeg, toe jy my styf vasgehou het nie. Hier is my gebed op 'n kussing nat van trane, hier is my foto om jou naby te hou. As God genadig is en die vakansie weer kom, vat my terug en vat my huis toe op die rivier in jou kano. Na ons waterval het ek bly 15 in my hart, tot die somer jou weer brand. Ons het byna beheer verloor daar in ons geheime plek. Ek spook nog met daai nuwe vuur wat in ons opgestaan het. In my drome leef ek daai middag oor en oor, so mooi, so echt. Maar het eindig altyd net soos daai dag ook. Ek probeer die droom vashou as ek wakker word, maar ek weet nie hoe om het beter te laat eindig nie. Net 'n leë plek bly oor, en trane wat my kusse nat maak, en het breek my hart in twee. Ek weet jy gaan weer vir Denise sien, sy's by jou, ek's nou net 'n swart en wit foto. 3 weke gelede was ek jou hele wêreld, nou is ek net woorde op papier en 'n klein foto. Jy's weg van my, ver weg, maar nog in my hart. As dit tot ziens is, laat dit dan soet wees. Hou die son en die sand aan ons voete, hou die waterval se fluistering, hou die manier hoe jy na my gekyk het as die hemel oor vannacht. Asseblief, bring ons gesinne terug na die maanlig rivier. Ek glo nog in liefde met die eerste oogopslag. Ek moet, dit het al met my gebeur onlangs. Ek sien geheimsinnige meisie wat jy gevind het, verloor het, weer gevind het, weer verloor het. Maar ek's nog hier en vind vir my weer eens, as die volgende somer ons terugbring, sal ek in jou
bly 15 in my hart, tot jy weer myne is. Ek sal altyd joune, net die joune. Asseblief, moet my nooit vergeet nie. Die trane kom nou sterk, my hart is seer. Moet maar die briefie eindig, ek smeek jou, maak my jou Jenny, vir ewig en altyd. In my hart is jy al klaar, my een, my liefste een. Onthou om vir my skryf met jou nuwe adres in die lugmag. Jenny, ek sal. Nou as jy jou brief lees, sal jy weet ek wag vir jou antwoord. Ian, ek sal antwoord, maar onthou ek wag eers vir jou adres. Ons is net 18, maar jy. Wag vir my, Jenny. Wag vir my. Jy weet ons gaan eendag trou. Wag vir my, Jenny. Ek sal jou weer vind. Ons gaan eendag trou. Wag vir my, Jenny. Ek sal jou weer vind. Ek beloof. Jy het beloof om vir my te skryf met jou lugmagadres 1, maar dis nou 6 maande later en jy het nie. Maar sê jy seker dood in die oorlog of jy is nie meer lief vir my nie? Hoe kon jy dit aan my doen, Ian? Ek was so seker jy is lief vir my. My hart breek. Skryf asseblief, Ian. Ek wil nog in jou glo. Ek sal nooit gelukkig sonder jou leef nie, Ian. Hoekom het jy net verdwyn? Dis maar reg is. Miskien het jy my nie regtig lief nie, of jy is dood. Ek het jou weer gevind, my liefling. O, Ian, jy het my gevind. Ek het elke dag vir jou hier gewag. Ek het beloof, ek sal jou weer vind, Jenny. En ek het... Ek het jou verskriklik lief, Ian. Dankie dat jy my gevind het. Ek het jou baie lief, Jenny. Ek moes jou vind. Ek so bly het my gevind, Ian. Jy moet my nooit meer verloor nie. Al moet ek selfs allerhande plekke deursoek, sal ek jou altyd vind, my liefling. Soen my, Ian, soen my totdat ek ophou huil. Dis alles verby, my liefling, ons is weer by mekaar. Al het jy nie vir my teruggeskryf nie, het vir jou kom vind, my liefling. Jy het net geskryf met jou lugmagadres 1. Hoe kon ek? Maar ek het 2 maal geskryf. Ek het gebul en jou ma sê toe het my nie lief nie. Klaarbliklik wil jou ma ons liefde vermoor. 2 verlore jare uit tog, Jenny. Ian, ek kan dit amper nie glo nie. Sy het gesê jy mag dood wees. Ian, kom ons konfronteer, moeder. Ek sal jou weer voorstel, maar as my toekomstige man. Moeder, ek wil jou voorstel aan my toekomstige man. Onthou jy nog vir hom? You'll never marry any Afrikaner, I'll see to that. You must marry Charles. If you marry Ian, you're no longer my daughter. You have a choice to make. Moeder, ek is lief vir Ian en as hy my ooit vra, sal ek beslis met hom trou. Sy haat jou, Ian. Sy haat jou, Ian. Nou is jou kans te ontsnap voordat die pyn erger word. Nou is jou kans te ontsnap voordat die pyn erger word. Sy haat jou, Ian. Jy kan wegloop, Ian. Jy kan wegloop, Ian. Sy haat jou. Maar Moenie, bly asseblief lief vir my. Jenny, ek het jou al 4 keer gevind en ek sal dit nog steeds doen.
dag het ek jou brief gevang in my hand. Die trein het weggetrek, jy het gewaai. Ek sit en lees en huil tot ek nie meer kon. Ek het gewag vir jou woorde, jou adres, maar niks het gekom nie, net leegte en pyn. Ek het gedink, jy het my vergeet, Ian, dat ons liefde maar net 'n droom was wat vergaan. Jy weet ons gaan eendag trou. Wag vir my, Jenny, ek sal jou weer vind. 2 jaar se stilte, 2 jaar se trane. Ek het gedink jy het my gelos. My hart het gebreek in die nagte alleen. Ek het jou gemis, meer as wat ek kon sê. Maar ek het nie geweet van die leuns, die briewe wat weggegooi is deur 'n handvol hart. 2 jaar se stilte, tot die tweede somerson stil staan. Ek het probeer vergeet, maar kon nie. Jou gesig het gebly in my drome. Die see het geroep, die son het geskyn en ek het teruggegaan na ons geheime plek. Toe skielik sien ek jou daar in uniform blou. Jy hardloop na my toe, jou arms oop en wyd. Die trane het gevloei, die waarheid gekom. Dit was nie jy nie, dit was nooit jy nie. 2 jaar se stilte, 2 jaar se trane. Maar nou is jy hier in my arms. Die liefde het oorleef, sterker as ooit. Op hierdie langste dag van die jaar. Geen leuns kan ons meer skei nie, my liefling. Ons het mekaar weer gevind, jy het my gevind. 2 jaar se stilte eindig vir ons vandag een. Ek is nog jou meisie in die groen rok, die een wat gewag het, geveg het, gekies het. Ons het die storms oorleef, die pyn en die nag. En nou is ons weer eens tuis in mekaar se arms. 2 jaar se stilte, 2 jaar se trane. Maar kyk nou net my lief, ons is vry. Hier's vir 95 en meer saam met jou, hand in hand. Net jy en ek, my liefde een. Op hierdie langste dag sê ek weer eens, ek lief jou nou een. Soos toe en vir altyd. Ma sê ek is nie verloof nie, so ek moet saam met hulle Kanada toe gaan, maar ek is lief vir jou, Ian. Ag nee, gaan ons weer. Sal sy ooit ophou? Ons moet haar nou teestaan. Jenny, ek wil jou vra om te trou, maar sonder 'n ring, kan ek? Ons sal dit later kry. Jenny, ek het jou lief en ek weet jy is vir my lief. Trou asseblief met my? Ja, Ian, ek sal. Maar wen alweer. Ek's op pad Kanada toe terwyl my verloofde een in Kaapstad agterbly. As ek in Kanada aankom, skryf ek gou vir een en soebat hom om dit te kom red. Dis ou Kers en Jenny na jou maats weggejaag, uitgesmyt in die koud nag. Een, op hierdie ou Kersaand is ek jou bruid, dis ons trounag.
Ian, kry vir ons 'n warm hotel. Hier sal ons vrek in die koud nag. Jenny het vir my geskryf en gesmeek om jou in Kanada te kom vind om jou te red. Hier is ons nou. 4 aande in 'n hotel het te veel van my geld opgebruik, Jenny. Ek het nou slegte nuus. Jou ma het ons op ou Kersaand in die kou uitgegooi. Ek het nie genoeg om vir jou vlug terug na Kaapstad te betaal nie. Ek sal jou die geld los wat ek oor het en jy sal jou pad terug Marie moet vind. Vind Marie Jane. Jy het my reeds seker in 7 jaar gevind. Dis nou my beurt. Ek's lief vir jou, Ian. Ek sal jou vind. Ek sal vir Ian vind. Ek sal vir Ian vind en ek sal van die draak in my lewe ontslap. At 22 I finally escaped my cruel captor in snowy cold Canada to return to sunny warm Cape Town to be married to my true love and resume life there. I've got you. She will never harm you again, my love. Sy sal jou nooit weer kan seermaak nie, my liefling, jy is my vrou. Dis my troudag, ek het liefde gekies en ek is bly. Liefde het ook vir my gekies, ek is bly. My Engelse familie het van my verwerp. En hartseer afskeid, maar hier's ons nog. Ek's 'n egte Hugenote meisie en ek is daaroor trots. Ek's weer in Kaapstad. Vandag trou ek met Ian. Ek het Ian gaan vind. Ons het getrou en ek is bly. My Afrikaanse familie het my aanvaar en ek is so bly. Ian, I pronounce you married to my great-granddaughter Jenny with my wife Rose's ring, so you may now kiss your lovely bride. In stories red die ridder die prinses, maar jy het van die draak ontsnap terug na jou ridder. Dankie Jenny. Jenny, ek is baie trots op jou. Jy het ons liefdesverhaal gered. Jy het my al 7 maal gevind, maar nou moes ek vir jou vind, my liefste Ian. The lifelong sworn enemy of our love story died alone in Canada at age 93 in late 2024. Still as mean as ever, missed by nobody. Many times we've wondered what life could have been like if she'd been a normal mom, but she wasn't. As a result, we've lived an adventurous life. Having a determined common enemy focused us keenly on preserving our love story, something that the easy good life might not have done. So there's that to consider. Vir diegene van julle wat so oud of ouer as ek is, noem my man net Jenny. Vir die jonges is ek tannie Jenny. Ek het 2 keer borskanker oorleef. Regterbors 61, linkerbors 65. Ek is nou 69. My sussie is op 61 in Kanada aan borskanker oorlede. 50 jaar gelede was Kanada 'n goeie plek gewees vir Suid-Afrikaners, maar is nie meer nie. Die Weskaap is nog 'n goeie plek. En daar is nou al 35,000 van ons in Panama. Ons is weer eens voortrekkers. Ons kleinkinders praat nou Spaans en Engels. 300 jaar gelede moes my familie en Ian se familie gelyktydig uit Frankryk vlug. 500 gesinne het na die Kaap van Goeie Hoop gevlug, 50,000 na Engeland toe. 150 jaar later het my familie weer eens by Ian se familie in die Weskaap aangesluit.
My hele skoolopleiding was in Huguenot Laerskool en Hoërskool in Wellington. Hulle het my vir 'n Engelse meisie aangesien, maar ek was so 'n opbrekte Huguenot soos enige meisie daar. Op 6-jarige ouderdom het jong Engelse meisies my vermy en wou nie hê ek moes met hulle speel nie. Ek het op die skoolterrein rondgeloop en gehuil. Afrikaanse meisies het my genooi om met hulle te speel. Ek het toe tuis gevoel. Andrew Murray was eens hulle dominee daar en hy was ook Engels. Hulle het geleer om nie die Engelse te haat nie, om hulle te vergewe. Die teenoorgestelde was dikwels nie waar nie. Ek het 'n goeie Afrikaanse onderwyser daar gehad. Ian skeerts dikwels dat ek beter praat as hy en dit is waar. Ek kry toe 'n C vir Engels in matriek en 'n B vir Afrikaans teenoor Ian se C. Ek terk hom nog steeds. In matriek het hulle besluit om my punte vertik van 'n A en 'n C te verlaag sodat die hoofseun eerste kon kom. My onderwyser is Anna Blitz het my hiervan in kennis gestel. Hoe onregverdig dit ook al was, het ek besluit om my trots te sluk. Ek verdien om die klasmedalje as topstudent te kry, maar ek eet nie. Later in die ou lewe het God se uitspraak gelewer. Met 20 boeke geskryf, 5 nasionale topverkopers. My tikpunt was geldig en belangrik. Die hoofseun het 'n onopvallende lewe gehad. My Facebook het meer as 1 miljoen volgelinge. Kaapstad was nog altyd my grootste aanhangersbasis dan eers die FSA in Australië steeds. Ek was lief vir my ou skool en ek het hulle maar vergewe. God het gekies om daardie hoërskool onregverdigheid reg te stel, wat dink ek? Ou en nuwe studente van Huguenot School in Wellington kan baie trots wees op ons skool. Ek is nog steeds. Ek is bly om in 'n Afrikaanse familie anoniem te wees. Ek is mal oor my nuwe van. Ek is lankal al nou 'n elof. Ek het lankal opgehou om Engelse meisie te wees toe my gereis het dat al my familie my verwerp omdat ek net Afrikaner getrou het. My toekennings het uit 'n Engelse wêreld gekom, maar ek onthou Afrikaner vriendelikheid teenoor my met liefde. Borskanker is 'n verskriklike ding. Soms so bad ek vir God dat hy my spaar om lewe 'n bietjie langer te kan geniet. Op die ouderdom wil ek maar net nog lewe om 'n vrou, ma en ouma te wees en miskien een my ouma grootie. Ian vra vir God elke dag om 'n bietjie lank vir my te wag, want hy en ons familie het my nog hier baie nodig. Vir die laaste paar jaar het God Ian se versoek geëer en ek gaan maar met die ou weer nog steeds voort. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om almal aan te spoor om deur Jesus met God te verbind. Julle sal nie spyt wees nie. Die mense van Wellington weet reeds dat ek maar net die boodskap van ons bekendste burger Andrew Murray herhaal het. Ag wat okay, net 'n meer storie en dis tog 'n ware Cinderella storie en sy was toe ekke. Die leier van die vroude Engelse meisie in Sub A was Jane Grey en ek het haar weer in universiteit ontmoet. Ek het op 'n stoel gestaan terwyl 'n jong mediestudent my balrok geswom het. Sy was nie na die bal genooi nie, ek was. Kan jy raai wie dit was? Jane en ek het ophou praat toe ons mekaar erken. Sy het daarom my rok geswom toe sluip sy maar weg. Ek het jammer gevoel vir haar. Ek sou vir haar bly gewees het as sy ook na die dans kon gaan. Sy wou, maar niemand het haar genooi nie. Ek het jou nou net na die dans genooi, dis jou keuse om die uitnodiging te aanvaar. Ek wil jou daar sien. Ek het haar nooit weer gesien nie. Ek hoop sy daarom gelukkige lewe gehad. Hoekom? Almal verdien om liefde te vind. Ek was die ster balledanser in Hoërskool en het na Kaapstad gaan om die se bekendste ballerina Maro van Tien sien dans. Sy het afgetree op 'n beesplaas in Panama en is 21 jaar later hier aan kanker oorlede. Ek hoop dat dit nie 'n voorteken is. Ek sal ook eendag in Panama begrawe word en langs my sal my liefste Ian lê, ons twee vir ewig saam. Toe ons jong geliefdes in Afrika was, sou ons nooit kon raai dat ons eendag ons lewens in Panama sou beëindig nie. Ons is al 20 jaar hier. God het geweet wat vir ons voorlê. Vir ons is dit nog steeds 'n avontuur. Kom ons verbeel ek die jong meisie in die groen rok. Panama is my voog en ek dans hier is vol van liefde.
Sjoe, dit het beslis goed gevoel om weer in so 'n grasieë balledans te doen. Ek hoop jy dit ook geniet. Ek sê maar totsiens, ek bid alles wat goed is vir julle. Onthou om onmoontlike drome te droom, want net soos vir my mag hulle waar word. I've loved Jen, Jenny and Jennifer, 3 women who share the same soul. Loving Jen, Jenny and Jennifer has been a wonderful privilege and I don't want it to ever end. My name's Jen, a 15-year-old girl who dared to love Ian. And I'm Jenny, who at 22 became a runaway bride, intent on marrying Ian, which I did. And I'm Jennifer, who at 49 married Ian in Montana, then ran away with him to Panama. I'm Ian, and I've loved Jen, Jenny and Jennifer, 3 splendid women who share one soul. Jen was 14. Without speaking, our souls connected. We were cruelly separated 6 times in 6 years. Jenny and me were separated a 7th time at 21. She ran away from mother in Canada at 22 to marry me in Africa. Jennifer was 48 when she proposed to me. We married a 3rd time in Montana, then ran far away to Panama.